Hallo maats. Hallo julle. Ek wil 'n liedjie sing toe. Okay, Arney, sing maar vir ons 'n liedjie. Laat hom net die trane, laat hom net die hart, laat hom net die klinkende sandale. Alles wat op het, laat die Here, alles wat op het, laat die Heer. Dis 'n baie mooi liedjie, Arney. Ja, my mond is vol lug en my tong kielie sonder, ek wil sonder net jetel. Oh, dit klink soos Psalm 126. Ja, dit klink net so, want my hart voel net so. Ek wil net sing oor die Here. Nou, maats, wil jy ook baie keer sing oor die Here? Ja, hulle voel, want hulle voel net soos ek. Nou, hoekom voel jy so? Want die Here help my. Hy het my eintlik nou net gehelp. En dit is wonderlik. Ag, dankie Here. Dankie dat U my help. Ja, nee, maats. Die Here help 'n mens en so sing die mense Psalm 126 ook. Ja, hulle sing lekker. Ja, hulle sing lekker want hulle sê ons monde is vol lag en ons tonge is vol jubel. Ja, want hulle is bly oor die Here, nee. Ja, hulle is baie bly oor die Here. Nou wat van môre, hè? Wat van môre? Ja, gaan ek alleen wees môre, hè? Ja, maats, dis nou altyd die wonder. Ons kan lekker sing oor wat verby is, nee, want ons het gesien wat die Here doen. Ja, ek het hom eerstehands ervaar. Eerstehands, ja, Arney. En as 'n mens die Here so eerstehands ervaar het, dan staan daar in dieselfde Psalm, dan kan jy maar vir die Here vra, ag, laat dit weer met my goed gaan. Ja, want hy is in môre ook, nee? Ja, maats. Die Here is nie net in vandag nie, hy is in môre ook. Hy help ons elke dag en hy dra ons elke dag. Ja, daarom wil ek sing oor hom en ek wil bid en ek wil sê, asseblief Here, laat dit môre ook goed gaan. Ja, presies, net so, maats. Ons bid dit vir die Here. Kom ons bid saam. Dankie Here dat dit goed gaan. Laat dit môre ook goed gaan. Amen. Amen. Ja, die Here dra ons altyd, nee. Ja, maats, die Here dra ons altyd. Bye bye, hoor. Tata julle, onthou, loof die Here. Ja. Mooi bly.